Ons almal is soekend na eenvoudige antwoorde, na oplossings, na hoop. Ons almal wil behoort. Solidariteit omskep hierdie drome in werklikhede en bied werkbare oplossings vir al ons lede. Jy het 'n vakbond nodig wat betrokke raak in jou loopbaan en lewenspad, wat jou konstant inlig oor sake van belang, wat antwoorde bied oor jou kinders se toekoms, jou loopbaan, jou regte en jou drome. Alles in die palm van jou hand. Dit was nog nooit so maklik om jou persoonlike besonderhede op datum te hou. Bly ingelig. Rig navraag. Verwys vriende om saam met ons hierdie merkwaardige pad te stap. Neem die volgende stap. Laai ons app af en ons stap elke tree saam met jou. Reg langs jou, by jou. Die Solidariteit Lidmaatskap app. Ons stap saam met jou.